Ek is nie tech savvy nie, maar ek wil ekstra geld maak. O, nou wat maak ons nou? Ons sit in 'n panali, né? Ek gaan sien nou die dag 'n kliënt, 'n tannie. Sy is 55 jaar oud. Sy sê vir my, "My kind, dit klink nou alles goed en wel. Maar hoe gaan ek dit doen op hierdie ouderdom? Ek is nie tech savvy nie, maar ek wil ook mense help." Ek is soos, "Tannie, moenie stres nie. Kyk hierso, kyk hoe lyk dit. Kyk wat ons doen, hoe ons dit doen." En daai tannie was verbaas. Sy's nie tech savvy nie, maar sy gaan begin. Sy is actually opgewonde. Sy's opgewonde om haar lewe te verander. Sy's opgewonde om 'n nalatenskap te los. Nou dit gee jou net weer eens 'n bewys as 'n tannie van 55 dit kan doen of ouer. Hoekom kan ek en jy dit nie ook doen nie? Ons jongste persoon is 16 jaar oud. Ons oudste persoon, hoe, ek is nou nie seker nie. Ek dink amper 71, ek kan dalk nou jok. Maar ek wil net vir jou die groot age difference wys. En ek wil vir jou wys dat enige iemand dit kan doen wat bereid is om die werk in te sit en 'n ekstra inkomste te verdien. Ek het gevoel ek is 26 jaar oud, ek kan dit nog doen, maar dit voel my ek is nie so 100% seker of ek dit gaan regkry nie. Tot ek actually hier ingekom het en ek verdien nog nie miljoene nie, maar ek kom daar. Ek het al my geld teruggemaak. Ek het al meer as my geld teruggemaak. So, vandag wil ek jou aanmoedig aan die ander kant van die skerm. Vra jou vrae asseblief, doen. Wat het jy om te verloor? Jy op die einde besluit jy vir jouself, is hierdie vir my? Is hierdie nie vir my nie? Maar voordat jy sê dit is nie vir my nie, doen ten minste die moeite en vra my 'n paar vrae en kyk of dit nie dalk vir jou is nie. As dit vir jou is nie, scroll by. Alright, lekker aan, bye.